Goeiemôre vriende, baie welkom by ons oordenkings uit Sherwood gemeenskap. Hierdie Dinsdagoggend, regtig 'n baie mooi dag hierso. Ons gaan voort met ons reeks uit Hebreërs uit. Ons is nou in Hebreërs 11 waar ons nou regtig lekker gaan stil staan. Ons is by vers 2. Dit is immers vanweer hulle geloof dat daaroor die mense van die ou tyd met soveel lof getuig is. Vriende, nou volg op hierdie 'n reeks name. En ons sal deur die name gaan en kyk wat kan ek en jy by hulle leer. Ons praat altyd van geloofshelde, die name wat hier genoem word. Maar dit was maar gewone mense. Gewone mense, maar mense wat aan die Here vasgehou het. Mense wat geglo het. Maar voordat ons by hierdie name kom, watter mense is daar waarvan jy terugdink? As jy terugdink oor jou lewe, watter mense is daar wat jy kyk en dink, joh, hierdie was 'n mooi gelowige. Hierdie is iemand uit wie se geloof se lewe ek iets kan leer. Ons het sulke mense in ons lewe nodig. En as jy na jou eie lewe kyk, as ander mense na jou kyk, gaan hulle dan eendag kyk en ook sê, maar daai mens was 'n gelowige. Daai mens het aan die Here vasgehou. Mag ek en jy so leef dat mense dit van ons sê. Amen. Goeie Vader, dit is net hier waar ek ophou met voorgee. Voorgee dat ek self kan regkom. Ek vra U nou om my te help, om my ware self te vind. Help my ook, Here, om die gerieflike, maar vals beelde weg te doen, wat ek vir my van U geskep het. Maak my nugter en eerlik, al ruk ek my uit my gemaksone. Here, ek gee my probleme in U hande, en steek my leë hande na U uit. Help my, Here, om my eie sondige aard raak te sien, en dan op te hou om ander te veroordeel. In U hande gee ek my lewe, sodat U daarmee iets kan maak tot U eer. Laat U wil geskied, nie myne nie. Amen. Vriende, ons het ook gemeentelede wat vandag verjaar, 3 gemeentelede, en ons wil hulle graag geluk wens. Oom Koot Besuidenhout, baie geluk, joh. Ek is altyd nog onseker of ek mense se ouderdomme moet sê, maar beteken ek is 'n ongelooflike voorreg van die Here as mens seker ouderdomme bereik het. Nou Koot wat 71 is vandag. Baie geluk. Dit is regtig 'n gawe uit die hand van die Here. En ons is saam met die familie dankbaar dat hy vir u so lank gespaar hou. Dan vir Arnay de Wet en vir Sandra Venter. Baie geluk julle. Mag julle 'n awesome dag hè. En vriende, mooi dag vir jy. Totsiens.